Nou, ek wonder of die mense weet wie julle is. Dink julle die mense weet wie julle is? Hulle wonder seker, nee. Gaan ons maar vir hulle vertel. OK, so julle gaan julle naam vir hulle sê, en dan is ook baie nuuskierig om te weet hoe oud is julle. Nee. Goed. My naam is DJ. Is jy nie 11 nie? Kus. Is jy 11 hoor? OK. My naam is Nathan en ek is 8 jaar oud. Is jy 8 jaar? Ek moet sê vandag is hy Nathan. Hy hardloop ook volgens die naam Clayton soms. My naam is Sander, ek is 11 jaar oud. Dankie Shandrey. My naam is Clinton, is 11 jaar oud. My naam is Ria, ek is 7. My naam is Lucretia, ek is 10 jaar oud. My naam is Danica, ek is 5 jaar oud. My naam is Tisha, Tisha is 4 jaar. My naam is Johan, ek is 10 jaar oud. My naam is Piet, ek is 5 jaar. Hallo Piet. My naam is Reginald en my naam is Marcel, ek is 12 jaar, 13 jaar oud. My name is Tino, I am 13 years old. Nou sê vir my bietjie, Sabbat middag, Saterdag middag, né? Kom daar so wit bakkie om die draai gery, né? En die wit bakkie stop onder die boom. Wat gebeur dan? Kom groet julle vir my. Wil julle vir my wys hoe groet julle my? Is julle skaam of gaan ons gaan wys? Gaan ons gaan wys. Nou kom ons wys gou. Dan hardloop hulle en die vinnigste een wat by die deur is, maak die deur vir my oop. Baie dankie. Hy sê, en as ons nou klaar gegroet het, wat dan? Wat gebeur dan? Wat gebeur dan? Dan moet die bokse seker afgedra word, né? OK? En as die bokse afgedra word, wat dan? Dan gaan ons in die garage in. En vir die wat julle nie weet nie. Alles, ek sien jy sit daar. Het jy 'n persoonlike uitnodiging? Ek dink dit is fyn nie so, maar jy's welkom om ook hier te kom sit, né? As hulle uit beheer uitraak, is dit meer gemaklik daai kant. Goed, nou vir die wat nie weet nie, ons elke Saterdagmiddag 3 uur het 'n vroutjie in Westenburg haar garage vir ons oopgemaak. Haar naam is Angie. En ons in haar garage gee ons vir hierdie kinders 'n klas. Maar ek gaan later vir julle verder vertel van ons projek. Ek wil nou net bietjie met hulle interaksie hê. Goed, en as ons nou almal rustig daar sit, né? Wat doen ons voordat ons met 'n klas begin? Bid ons. Nee. Kan julle bid? Ja. Dink julle ons kan vir die mense wys hoe word dit gedoen? Kom ons staan almal en dan bid ons vir hulle die Onse Vader. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel is, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daglikse brood en vergewe ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, wat aan die behoort die koninkryk en die krag en die heiligheid tot in ewigheid. Amen. Amen. Baie dankie julle. Nou, as ons nou klaar die gebed gedoen het, dan weet ek, Rea, wat doen ons as ons klaar gebid het? Sing ons. Kom ons terwyl ons nou 'n lesie geleer het laasweek van goeie maniere en slegte maniere. As juffrou 'n vraag vra, né? Is dit goeie maniere of slegte maniere om jou hand op te steek? Goeie maniere om jou hand op te steek. Kom ons kyk of ons dit kan doen, né?
Goed, as ons klaar gebid het, wat doen ons dan? Ons sing. Gaan ons bietjie vir die mense wys hoe werk dit? Ja? Kom ons sing bietjie vir hulle 'n paar liedjies. Die wat die stonnetjies het, ontstaan hier by juffrou. Maar julle moet kliphard saam sing, né? Gaan ons kyk wie kan die hardste sing. Ok, ek gaan die microfoon vir jou gee, dan sing ek met die microfoon. Is reg? Jesus roep my vir 'n sonstraal, as elke dag verskyn. Om te behaag is my strewe, al is my liggie klein. 'n sonstraal, Jesus roep my vir 'n sonstraal, 'n sonstraal, 'n sonstraal. Laat my 'n sonstraal steeds weer. Amen. Nog hoor net een ding terwyl julle so sing. Julle moet glimlag. Dit was lekker, né? Nou kom ons probeer die volgende liedjie mooi glimlag. Julle is vandag met sulke goeie maniere hier. Juffrou is omtrent by die veld uitgeslaan. Mag ook nie weer gekry nie. En weet jy nou? Hoe jy sê? Johan wil graag vir ons sê. Maar dan moet jy hard sê. Goed, kom ons maak gou jou reënboog reg. Ok, hou net so vas, hè? Die pragtige reënboog, ek weet, God maak die pragtige reënboog, die Bybel leer my so. Wie maak die pragtige reënboog, ek weet, God maak die pragtige reënboog, die Bybel leer my so. Baie mooi, good job. Dink julle daar's nog mense wat daar voor sit? Hoekom hoor ek hulle nie praat nie? Hè? Voordat ons hierdie liedjie sing en ek amper 'n groot geraas maak, kom gaan gou. Is julle reg? Hou meer om daar te sing, né? Lees jou Bybel met elke dag, met elke dag, met elke dag. Lees jou Bybel met elke dag en jy sal groei. En jy sal groei. En jy sal groei. Lees jou Bybel met elke dag en jy sal groei. Los jou Bybel, vergeet om te bid, vergeet om te bid, vergeet om te bid. Los jou Bybel, vergeet om te bid en jy sal groei. En jy sal groei. En jy sal groei. Los jou Bybel, vergeet om te bid en jy sal groei. So, as ons wil groei, wat moet ons doen? Bybel lees en bid, né? Juffrou besef nou dat haar tyd om is. Ek het nog so baie liedjies gesing het, maar nou besef juffrou dat haar tyd daar ingehaal het. Maar ek wil net graag hê. Ek wil vir julle vra, onthou julle, omdat Jesus my liefhet, kan ek altyd my bes doen.
juffrou gehelp het. Nou kan julle in die bankie vir juffrou gaan sit, hoor? Amen. So, die tyd het my heeltemal ingehaal, maar vir die kinders baie dankie sê en dan in verband met ons projek. Ek wil vir Alice vra om asseblief vorentoe te kom, terwyl ek net vertel dat ons begin het die 16de Maart om die besige bewerboek te behandel met die kinders. Verlede jaar het ons begin om net, you're welcome to sit here. Het ons net begin om met hulle Bybelverhale te deel en aktiwiteite te doen met hulle, maar ons het 'n behoefte gehad om bietjie meer struktuur tot ons lesse te bring en ons het besluit, ons kerk het die wonderlikste stelsel en kurrikulum, kom ons probeer daardie kurrikulum te volg. So ons het die 16de Maart begin met ons besige bewerboekie, tot dusver gaan dit goed. Ons hou daarvan om sekere splinters te doen. Een van ons splinters noem hulle goeie maniere. Julle het gesien dat dit definitief gewerk het. Wie was laas keer hier toe ons die klas gegee het? Is daar nie 'n absolute verandering in hulle maniere nie? Good job. Ja, julle was ook hier gewees. Julle goeie maniere, julle is so trots op julle. So ons het geleer van goeie maniere. Ons het geleer van gemeenskapsvriende. En die gemeenskapsvriende het ons geleer hoe maak ons nuwe maatjies en hoe is ons 'n goeie Jesus maatjie vir my gemeenskap. Goed. Ek kon dit nie doen sonder Alice nie. Julle is seker ook nuuskierig om te hoor wie is Alice. Kom staan hier langs my. Alice is 'n vreemdeling wat haar tyd vir my aangebied het om op 'n Saterdagmiddag 3 uur tot 6 uur, dis 3 ure van haar tyd, my te help met hierdie pragtige siele. Sy help persoonlike aandag aan hulle te gee, sy help hulle skryf en inkleer en plak, en sonder Alice se hulp sou dit vir my 'n baie moeilike taak gewees het, thank you. En ek het vir Alice gevra, of sy nie dalk net vir ons wil sê, wat hierdie projek, die impak van die projek op haar lewe, en dan ook in die gemeenskap. Shabbat Shalom. I had to say that in Hebrew. Right. Now, my name is Alice, and recently I just acquired a new name, that is Rabashida. That name shows its first appearance in the old etymology of Hebrew. Now, what it actually means is a daughter of a person of high social status, which you can believe I'm not. If we all are daughters and sons of the Most High, Amen. So I one day was sitting by Miss... Yes. Oh, I thought someone already shut me up. So I was by Miss Angela Salter, the lady whose garage we use, and she told me last year already of this lady, Mariette, who comes every now and then, and she teaches the kids over Saturday. And I thought, okay, that's nice because I do education, and I have a great passion for kids. So I thought I would contribute my time, but I just never had time. But you know, it's as we all say, we are hoping to do this, God willing. Then not long ago, I met a friend of mine who shared the same ambitions with me in high school. And she said, hey, Alice. That was funny. So how far are you for pediatric psychology? I looked at her and I said, I haven't even started. Nowhere near. And she told me she's about to graduate. And what am I doing with my life? How funny is it that the smartest girl at school hasn't yet even begun with a degree? By then, I was really beaten down, so I went home and I thought, my word, God, please show me what am I doing with my life. And then it hit me. If I was sitting in a university right now studying what I always thought I would be studying, I wouldn't have gotten the great opportunity to work every Saturday with such a beautiful soul. And these kids and the others that we couldn't come today, unfortunately we couldn't hire a bus. So maybe the next time when we come around. So
what this whole project means to me and Westenburg at large is pretty much what we all want to be. Every living human being wants to feel validated, wants to be either inspired or inspire someone. And when we get a chance to inspire people by being inspired by other people, it's pretty much all we need. So at Westenburg, for 3 hours, kids that might have not felt that they matter to somebody come and have time where they are taken care of. I love that picture, sorry. They are taken care of. They do get the attention that they deserve. And at the end of the day, we learn so much. We learn so much that we can take on the long run. So that is what it means to us. It means way more than just playtime. It means development, validation, self-worth, a lot of religion involved. We do everything, even our ABCs with religion. I remember I was trying to teach the kids and we got to Seer, and I thought, oh word, there is no word like that starts with C in Afrikaans. And Lucretia screamed, C for Christus. So that's how it goes. And I just thought to myself, what am I going to tell these kids? C for what? And she knew precisely what C stood for. So thank you for my time. I hope I haven't overrun it. And I hope that we do have an insight more or less of who we are, what we do, and what this means to us. Thank you so much. Ek lees graag vir julle uit Christian Service. We are not, as Christians, doing 1/20th part that we might do in winning souls to Christ. There is a world to be warned, and every sincere Christian will be a guide and example to others in faithfulness, in cross-bearing, in prompt and vigorous action, in unswerving fidelity to the cause of truth, and sacrifices and labors to promote the cause of God. Mag ons hierdie week ingaan en meer as 1/20ste vir die Here doen hierdie week om siele te red vir Jesus. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Ons Hemelse Vader, dit is wonderlik om hierdie Sabbatoggend saam met medegelowiges te aanbid en hierdie pragtige kinders te sien, hoe hulle met soveel entoesiasme en selfs goeie maniere vanoggend U loof en prys, selfs in gebed en in sang. Here, ek vra dat ons vandag stil sal raak en mooi dink wat ons vir U doen, of ons nie dalk meer kan doen, Here. En dan vra ek, wys vir ons hoe, Here, want ons weet nie. En dan vra ek verder, leer ons hoe om dit te doen, Here. Dankie dat U ons lief het. Dankie vir die voorreg om 'n Christen te wees. In Jesus naam, amen. Amen. Ons sal nou die geleentheid hê om te skei